Goeiedag en baie welkom hier saam met ons, by ons oordenkingtyd saam, waar ons Jesus' woorde persoonlik maak. En vooral Jesus' woorde waar hy as die herder optree, die goeie herder, waar die deur is en die weg is en met die skape praat en die skape lei. Oor hierdie vers Johannes 10:10, een van die grootste versies wat ek as tiener in my lewe al geleer het. Hy sê die dief kom vir niks anders nie as om te steel, dood te maak en te vernietig. Ek, dis Jesus, het gekom sodat hulle lewe kan hê, ja, sodat hulle dit oorvloedig kan hê. Ek onthou in my hele lewe al het ek hierdie versie vir myself herhaal. Die duivel, die dief kom net en hy kan net slag, steel en verwoes. Dis net wat hy kan doen. Dis in sy DNA. Slag, steel en verwoes. Maar Jesus en sy DNA is ek het gekom dat jy lewe kan hê en lewe in oorvloed, abundance. En hierdie is daai keuse. Dis nou wie gaan jy luister? Wie gaan jy volg? In elke situasie, elke plek, elke omstandigheid in jou lewe, wie gaan jy volg? Die dief wat jou manipuleer, valse bemarking doen, jou matrieks vang en jou dan leeg laat en skuldig laat, of gaan jy na Jesus toe? Die een wat jou aanvaar, net soos wat jy is. Die een wat jou laat ontdek wie jy is. Die een wat jou oorvloedige lewe gee in abundance in hierdie leeftyd. Ek praat nie eens van die ewige lewe saam met hom nie. Wie gaan jy volg? Die dief of Jesus? En hy stel het so duidelik vir jou. Ek wil vir jou lewe gee. Kies nou en bid het saam met my. Hemelse Vader, ons allemaal het al soveel keer beleef hoe die dief ons teleerstel. Hy beloof ons dinge, ons volg om ons luister en dan kry ons seer. Ons doen sonde, jaag plesier en dan is ons leeg. Maar Jesus, U bring vir ons lewe en lewe in oorvloed. U gee vir ons 'n innerlike vervulling wat ons nie kan meet nie. Dankie daarvoor. Ons kies die lewe. Ons kies Jesus. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.